regtens getroud is. Van hierdie oomblik af verklaar ek julle wettig getroud, wettig man en vrou. Maar jy mag nou hier voor aan die kyk en ons almal jou vrou soen. Kom hier. Prachtig. Maar, hoe voel het om getrouwd te wees? Ja. Polani, hoe voel het om getrouwd te wees? Ga je goed doen. Prachtig, prachtig. Kom ons staan.